gesukkel vir hierdie werk my man. Ek dink ek moet maar net môre my bedanking gaan aangee. My vrou, hy is ook elke dag se ding. Ja, ja. Joseph, kyk na hom. Ma! Ek jou gesê dit gaan gebeur. Ek het jou gesê. Kalmeer vrou. Hoe kan jy dan my sê ek kalmeer? Ons het dit al vroeg oor ons huis gebring en jy sê vir my ek kalmeer. My vrou, hy het 'n bietjie hulp nodig. Ek is baie fyn, dankie. Baie fyn. En al die kettings, as jy vas. Watter gedeelte van jou is baie fyn? Ma, ek is meer 'n kind nie. Ek kan na myself kyk. OK, reg so. Fyn, ek gaan maak liewer net aan eet. Wanneer hy kom? Praat net sommer. Wanneer hy kom? Praat net sommer. Ek gaan maak my klaar vir die kerk. As ek net my hande kan loskry. Ek weet ek sal dan myself kan bevry. Ek het myself in die gemors gekry. En ek sal myself gaan uitkry. Ek weier om in die kettings in pas gepind te wees. Nou wat van priester hier? Ek het gehoor dat jy 'n bietjie hulp nodig het. Ek is baie klein priester. En jy moet nie elke gerug glo wat jy hoor nie. My broer ding het rede om te glo. Jy het? Ja, jou bywoning by die jeugaktiwiteit het bietjie afgeneem die afgelope paar maande. En ek is net bekommerd oor my broer. Ek was 'n bietjie vasgebind geweest. So sien ek ja. Maar ek is heeltemal reg. Hierdie is my geveg. En ek sal hierdie geveg wen. Oké, so jy is sterk genoeg om my kettings om jou baas te raak. Ja, kies. Jy weet niemand sal nodig hê. Ek dank dis aan. Oké, ek sien. Span maar die sirkus na vir die swak is. Ek is groot genoeg. Ek kan aan myself kyk. En ek het niemand se bejammering nodig. Oké, goed so res om my broer. Ek sal jou in die gebied opdra. Vaar maar en sien, please. Ek is nou verdoem. Ek gaan nooit uit hierdie geveg uitkom nie. Ek gaan dit nooit wen nie. Jy kan nie ontsla raak van 'n probleem om net dieper daar in die sakkie. Speak to the hand. My vriend, kyk, as jy eers die
ons rus het, dan sal die rus. Ek het dan na daar die perfekte moment gesoek, maar dit bestaan net nie. Kijk na my. Ek kan myself eens nie voel of beweeg met die klomp kettings op my hand. Maar daar is niks wat ek nou daaraan kan doen nie. Bestaan jy? Nee, my vriend, ek nie. Hulle sê, jy kan net 'n perk tot die water vat. As jy nie drink nie, kan jy niks aan doen. Jy kan net vir jou die deur wys. As jy nie wat wil hoor of iets wat teken, dat is het jou story. Maar sjaf, check jou, gooi ja. Ons onszelf eindelijk moet vragen is, waarom zo? Waarom zo? Als ik een hart genoeg loop, ik kan dit doen. Ik kan enig iets doen, voor wat het werd is. Als ik een hart genoeg loop, hard genoeg gloor in my. Nee, asseblief, nie nog kettings nie. Help my, iemand. Help my asseblief. Issues wat ek graag met Isam wil deel. Ek luister. Dit is regtig nie maklik vir my nie. Ek verstaan nie hoe, maar ek is rung na jou te luister en jou geestelike beraring te gee indien dit nodig is. Ek sal jou nie kom oordeel. Ek het u mislei. Ek het die kerk mislei. Ek het nie nou met dubbele standaarde geleef. Terwyl ek die woord van God beleid. Nou staan ek voor u as 'n sondige mens. Broer, ons allemaal sonders, gered deur Godse genade. Ek weet, priester, maar hoe kan ek hierdie wedloop aflê met al die bagasie wat ek dra? Vertrou net op God, hy gee om vir u. Sal u my glo as ek sê, ek weet nie hoe om dit te doen. Ek is 'n gelowige man. Jy moet net dit wat jy weet in jou lewe toepas. Ek het ver van God afgedwaal. Ek was in die slawerny van sonde. En nou het dit my hele lewe oorheers. Ek is 'n slaaf in die kettings gebind. En nou kan ek my nie self bevry nie. Dis omdat jy jouself probeer bevry. Maar ek het myself in die gemors gekry.
Nou wat gebeur as jy self probeer bevry uit die kettings? Ek sink net dieper en meer kettings word net bygevoeg. Nou sê my, wat het jy daarin geleer? Wel, ek weet eintlik nie. Ek is nie seker wat ek daarin geleer het nie. Ek bly en dink, dit is die enigste manier hoe ek myself kan bevry. Nou, tot wie sê hier is daai? Ja, tot my eie. Eerstens, God deel sê hier met niemand nie. Ons betoel dat God sê werk in ons leven doen, en ook hoe vir God voor sê om sê werk te doen. Dit is seker die ene ding wat hy nog nie probeer doen het. Ja. Ok, ek ding my werk hier is afhand. Daar is niks meer wat ek verder vir jou kan doen nie. Die rest hang op van jou af. Ek is rechtig jammer dat ek u teleurgestel het, Here. Ek is bereid om te verander en weg te draai van al my sondige weer. Help my om vandaan die sonde, dat ek so wat my so makkelijk verlei het, ontslaat te raak, en dat ek nie meer, verstrengel raak in die kettings nie. Ek gee myself oor aan u, aan die autoriteit en aan die verleer. Vul my waarde waar ek leeg is. Maak my sterk waar ek zwak geword het. Van nou af is ek in die dan dienst my leer. Nie meer ketting. Nie meer kettings. As die seun jou dan vry maak, sal jy waarlik vry wees. Daar sou dit ding wat jy moet doen. Hebreërs 12 vers 1 en 2. Daarom dan, terwyl ons so 'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las aflê en die sonde wat ons so maklik omring en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Die oog gefestig op Jesus, die leidsman en volleinde van die geloof. Nou weet jy. Ja. Manou hier goed vast.